Goeiemôre julle, dit is 'n heerlike Vrydag. Ek hoop dat het goed gaan op jou en dat die week sommer great was vir jou. By my gaan het goed. Ons het weer 'n heerlike nagrus agter die rug. Maar ek wil nie te hard praat nie, ek wil nie oor Henry moet dit hoor nie. Ons het heerlik geslaap vanoggend en weer reg vir die dag. En ja, het 'n groot dag wat wag. 'N Klomp dinge wat gebeur. Brenda Reineke se begrafnis is ook vanmiddag en dan na dit vat ons die tieners ook om in die bos te gaan stap, so dit is 'n heerlike vol dag vanoggend en my week word op 'n hoogtepunt afgesluit. Koos, welkom vir jou, Liana, welkom, welkom, Jolandi, James, Bennett, welkom vir julle, Juanita, al die pad terug Kaap toe van Kimberley af, welkom terug, Elsbie, welkom, Emmy, Henry en Vanessa, welkom vir julle, Felicity, Gerard, Elmarie, so lekker om julle hier te en Johan, lekker om vir julle allemaal hier te hee. So vanoggend, sy thema is, God is mal oor jou. En ek wonder as God een yskas gehad het, weet ek verseker my en jou foto sou daarop gewees het. Max Lucado skryf dit, sê hy, as God een yskas gehad het, sou jou foto daarop gewees het. Want dit is hoe ek en hoe baie ek en jou vir hom beteken. Ons sou by hom gewees het. En vanoggend, wanneer ons aangaan met Johannes 3 vers 16, is dit juist hierdie, wat ons sê, God het die wêreld so lief gehad, hy is die enigste seun gestuur het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hoor vanoggend, dat sê, die wat in hom glo, dit is waar die werklike goeie nuus inkom, is dat God se goeie nuus, God se liefde, vir almal is. Dit is nie beperk tot enkele mense nie. Dit is vir almal, almal wat glo, almal wat glo dat God lief is vir ons, en dat God bestaan en dat Christus ons verlosser is, vir hulle het God lief. En dit is waar die goeie nuus inkom, dat hy vir almal lief is. En dit is wonderlik om dit te weet, nie, dat ons God nie 'n God is wat ver af is nie, dat ons God nie 'n God is wat van 'n afstand af na ons kyk en sê, jylle is op jylle eie en jylle gaan maar net aan en doen jylle eie ding nie. Nee, God is daar. En dan sê ons, Godse liefde is nie verlore nie. Godse liefde is nie verlore nie. Beteken dat die wat glo in sy liefde, die wat glo in wie hy is, sal nie verlore gaan nie. Godse doel, toe hy sy seun gestuur het, was nie veroordelend nie. Hoor mooi vanoggend. God het nie gedink en gesê, jou kom ons stuur my seun af, dat my seun 'n bietjie mense gaan regkry daarso op hulle foute gaan uitwys. Nee, hy het gestuur sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. En dit is die ding, is dit nie die toppunt van liefde nie, is dat hy seker gemaak het, niemand gaan verlore nie. Hoor hoe stel Hebreërs 10 dit vir ons? Daar staan, broers, ons het is nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat niet is, en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan, deur die voorhangsel heen, dit is deur sy liggaam. Terwyl ons hom ook as grootpriester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons hart is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggaam is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou, hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor, tot liefde en goeie dade. Vriende, mag jy weet vanoggend dat jy belangrik is vir God. Dat sy liefde juist gekom het om ons te red, nie te oordeel nie, om ons te red. En die goeie nuus hiervan dat dit vir almal is. God is toeganklik vir almal. Mag jy met daai weet hierdie naweek ingaan, mag jy lekker braai, mag jy kuier, mag jy mekaar se geselskap geniet. Vriende, ek hoop dat jy 'n heerlike naweek het. Ons sien vir julle Sondag. As jy hulle nie Sondag sien nie, sien ons hulle aanlyn, anders sien ons hulle weer maandagoggend. Vriende, hê 'n heerlike naweek. Ek sien my ouers het bygekom hier, so welkom ma, pa, Rietjie Ferreira, lekker om vir julle hier te sien, Jolandi, ek sien jy wyf vir ons, dankie daarvoor, Elsie en Jossie, daar uit Plettenberg Baai, so baie welkom. Julle groete, hê 'n heerlike naweek, ons sien vir mekaar, Sondag of dan maandag, vrede vir julle.